Баян сэтэр гөр бүрхтэй. Hierdie slaai wat jy definitief by die huis kan maak en want dit is wat ons by die huis om gety eet. Ons eet nou nie garnale elke dag. Ek moet net gesê by julle huis gaan dit goed hoor. Sweet love, don't you ever go away. Dis tussen ons TBT, donderdagmiddag 6:30, net hier op Kyk met en Kie.